Hallo, my naam is Janine van die Kerk van Radio Kansel. En kan ek vir jou sê, die heel moeilikste tye om te gaan hardloop is byvoorbeeld Saterdagoggend in die middel van die winter, as dit yskoud is en jou mense draai behaaglik snoesig om in die bed en jy moet gaan hardloop. Of na werk, jy is moeg, dis laat en jy moet gaan hardloop, want jy is nie 'n hardloper omdat jy sê jy's 'n hardloper nie. Jy is 'n hardloper omdat jy hardloop. En nou dink ek aan Johannes 14:15. Jesus sê: "As jy my liefhet, sal jy my gebooie bewaar." Kom ek vertaal dit vir jou. Dit sê: "Talk is cheap." En ons Christene is goed met praat, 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 maar die doen ding. Ons sê altyd liefde is min voel en baie doen. Want liefde is opofferend. Dit kos jou. Wanneer Jesus sê ons moet lief hê, dan gaan dit altyd oor ander mense. En dis duur. Dit kos jou trots om jammer te sê wanneer jy die een is wat aangeval was of onskuldig was, of om mense te dien vir wie jy geen respek het nie. Dit kos jou, of om geld uit te haal vir iemand wat jou altyd irriteer en jou pla. Dit kos jou om die minste en laaste te wees, 'n dienskneg van almal. En Jesus sê wel, dis wat dit vat. Dis nie maklik om 'n Christen te wees nie. Om lief te hê soos wat Jesus lief gehad het op die kruis, daar waar hulle hom beledig het en gespoeg het en geminag het en gedisrespekteer het. Ons sê ons sal dien as dit ons pas, as dit in ons skedule inpas. Hy het gesê: "Nee, jy dien tot die dood toe. Dan is jy my bruid." Hy soek nie 'n hier jy liefde nie. Sy liefde is duur. Dit kos jou alles. En uiteindelik is dit die voorreg wat ons het. Ons mag sy naam dra. Ons staan onder sy banier. En dit is wat dit kos. Daar's nog baie om te sê oor liefde, spesifiek oor trots. Ons gaan nog hieroor praat. Maar Johannes 14:15 is ons skrif vir die dag. Kom ons gaan doen hom. Dis natuurlik nadat ons gaan hardloop het.